Goeiemôre julle, welkom by vanoggend se Tekkiesdiens. Dit is vir my regtig lekker om weer by julle te kuier, soos altyd. En ons gaan vandag klaarmaak met die laaste episode in die reeks wat Etienne en Craig aangebied het. En vandag se tema gaan spesifiek wees oor hoe God ons wil gebruik, né? Dat God ons wil gebruik. So ja, dit gaan ons tema wees vandag. Voordat ons aangaan, wil ek sommer net vir jou geleentheid gee om, as daar iemand in julle gesin was wat hierdie week verjaar het, om vinnig vir hom of haar 'n koppie koffie te maak en om dit te celebrate. So, of dan net sommer gou vir mekaar te bederf. So vra gou vir mamma of pappa om 'n koffie of 'n koeldrankie in te gooi. Alright, en nou kan ons daarom ook lekker saam sing. Onthou, as ons sing, dan is dit 'n geleentheid wat ons het om ons stemme en ons lywe te gebruik om die Here te dien. So sing lekker saam met die liedjies en neem deel aan die bewegings. Ek gee alles vir U, want U is almagtig. U is almagtig. Deur my eie krag en wil kan ek nie meer nie. Kan ek nie meer nie. Want U sien die groter plan vir my. Op my knieë voor U roep ek uit. Hier is ek, Heer, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek, Heer, kom vat my hand, kom neem my, Heer. Hier is ek, Heer, vorm my, vou my soos U wil. Hier is ek, Heer, voor U. Ek gee alles vir U, want U is almagtig. U is almagtig. Deur my eie krag en wil kan ek nie meer nie. Kan ek nie meer nie. Want U sien die groter plan vir my. Op my knieë voor U roep ek uit. Hier is ek, Heer, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek, Heer, kom vat my hand, kom neem my, Heer. Hier is ek, Heer, vorm my, vou my soos U wil. Hier is ek, Heer, voor U. Minder van myself, meer van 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 U. Hier is ek, Heer, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek, Heer, kom vat my hand, kom neem my, Heer. Hier is ek, Heer, vorm my, vou my soos U wil. Hier is ek, Heer, voor U. Kom ons bid saam.
Here Jesus, dankie dat U vir ons lywe gee en dat ons lywe kan gebruik, elke aspek daarvan om vir U te loof en vir U te prys. Here, wanneer ons nou verder gaan gesels oor hoe U ons gebruik en dat U ons wil gebruik, wil U ons regtig bereid maak om deur die Gees bewus te wees van die feit dat U ons roep en dat U vir ons 'n taak het. Amen. Julle, ek het vanoggend 'n paar items saamgebring wat ek wil gebruik. Nou, die ding is met items is, jy weet, hulle het name en hulle het 'n sekere purpose, hulle het 'n sekere doel, nee, so ietsie is gemaak om gebruik te word vir iets. So die eerste ding wat ek vanoggend saamgebring het, is 'n ongelooflike amazing tool, en dis 'n oorkrapper, nee. Okay, so ek gaan dit vir julle 'n bietjie wys. Ja, dis my oorkrapper, en wat amazing is van hierdie oorkrapper, ek gaan 'n bietjie nader bring, is hy het so 'n baie lekker, al sagter agterkant, nee. So as ek hom nou in my oor druk, dan, yes, is dit so lekker, ek kan so lekker, jy weet, sonder om my oor aan die binnekant seer maak, met hom krap. Alright, so dis 'n oorkrapper, en wat nog amazing is van hierdie oorkrapper is, hy het 'n spesiale binnekant, dat as ek die binnekant uithaal, dan het ek nog 'n dunner stokkie om my oor mee te krap, nee, maar dan moet ek versigtig krap, dat ek nou nie my eie oor seer maak. So dit is ongelooflik. Ek sien mense kan dit baie goedkoop koop, soos vir 'n, jy weet, as jy nou hierdie cheaper oorkrappers koop, kan jy soos R5 betaal by 'n winkel. Right, so dis die eerste ding. Okay, amazing. 'n Tweede ding wat ek saamgebring het, is 'n haarkam. En so die haarkam het ek daar in 'n speelgoedwinkel gekry, by die blokkie afdeling, en ek dink hy spesifiek gemaak vir iemand met bietjie minder hare soos ek. So hy werk baie lekker, hy's ook sag, en oor sy tandjies so naby aan mekaar is, werk dit eintlik baie goed vir my kop, nee? Right. En dan die laaste ding wat ek saamgebring het, is, ek noem dit 'n koffietafel gelykmaker. Julle weet mos, as jy partykeer in 'n restaurant gaan sit en jy druk so half op die tafel en die tafel wobble so, dan sal julle sien, daar's altyd op die tafels van hierdie sakkies, né? Hulle het sulke hulle het sulke geluid as jy hulle skud. Nou, hulle werk baie goed as jy hulle wil op mekaar stapel om die tafel se voete te sit, en dan beweeg die tafel nie meer so baie nie. Nee. Right, so dis amazing. Ek het hierdie 3 items saamgebring, en hulle werk almal vir daardie doele, né? Hierdie sakkies werk goed om tafel se voete stil te hou. Hierdie werk goed vir 'n kam, en hierdie werk goed as 'n oorkrapper. Maar obviously teen die tyd hoop ek jy het al vir jou ma of jou pa gesê, maar dis nie wat dit is nie. Nee, hierdie items het ander name, en hulle het ander purpose, hulle het 'n ander doel. Dis 'n pen. En 'n pen word die beste gebruik en kom die meeste tot sy reg. Die pen is die beste pen wat hy kan wees as hy gebruik word vir 'n pen. Nee, as ek met hom skryf. Right. Hierdie is 'n boublokkie. En hierdie boublokkie kom tot sy reg, en hy is die beste boublokkie wat hy kan wees, as ek hom gebruik om te bou. En hierdie lieflike koffietafelvoet gelykmakers is eintlik suiker. Dit word die beste suiker en die lekkerste suiker, net kom jy tot die beste eer en tot die beste doel as ek dit gebruik in my koffie of in my tee, of dalk in 'n bietjie warm melk, né? Om dit soet te maak. Okay. So die punt wat ek wil hê dat julle moet kry, is dat ons het verskillende goed in die wêreld, verskillende goed in die lewe, maar hulle kom tot hulle beste doel as ons hulle gebruik waarvoor hulle gemaak is. Okay. So die eenvoudige manier wat ek wil hê ons moet dit leer vandag is om te sê, regte tools vir die regte job. Okay, gaan julle dit saam met my sê? Hier gaan ons, 1, 2, 3. Regte tools vir die regte job. Okay. Nou het ek 'n vraag. So ons gaan vir 'n oomblik eers vergeet van hierdie tools wat ek saamgebring het. Ek het 'n ander vraag en ek wil hê julle moet vir 'n oomblik gaga met mekaar daaroor gesels daar by die huis. En die vraag is heeltemal weg van hierdie goed af. As jy dink oor die wêreld en oor jou lewe en oor
jou gesinslewe, jou familielewe. Wat is die goed wat nie reg is nie? As ek julle 'n voorbeeld kan gee, ek het 'n ander dag by die hospitaal gewees, vinnig sommer net om plaas te laat neem van my rug, en toe word ek bewus daarvan, dat daar soveel mense lê, wat baie siek is, en wat baie hartseer is. Dis iets in die lewe wat nie lekker is nie, wat nie reg is nie. Goede wat ons wens ons kan verander. Okay. So dis my vraag, gesels gou met mekaar oor goed in die lewe, wat nie reg is nie, wat julle van weet en wat julle sien. Alright, ek hoop julle het lekker gesels en ek vermoed dat julle dalk 'n paar goed sou sê, soos as ek dink oor die lewe, dan besef ek dat daar goed is wat sleg en verkeerd is, en een van hulle is dat mense partykeer baie kwaad is vir mekaar en mekaar sleg hanteer, né? Dink nou sommer aan dele in die wêreld soos Rusland en Oekraïne wat in 'n oorlog is met mekaar. Dis glad nie reg nie. Dis glad nie mooi nie. Inteendeel, dit vernietig mense se lewens. 'n Ander ding is miskien bietjie nader aan 'n mens se eie hart en huis, is dat 'n mens wens dat 'n mens se gesin dalk bietjie anders gelyk het as jy deur 'n groot hartseer tyd. So sê nou maar, partykeer skei ons ma's en ons pa's, né? Dis 'n groot seer en dis 'n moeilike ding om deur te gaan. En partykeer wens ons 'n bietjie dat dit kon regkom. Okay? Dan dink ek julle sou dalk gepraat het oor dat mense partykeer baie swaar kry, dat dit sleg gaan met mense, dat mense partykeer baie honger kry, dat hulle nie genoeg geld het om ordentlik te sorg vir hulle kinders of vir mekaar nie, of vir hulle self nie. Right. Nou, hierdie vraag het ek gevra, want weet julle wat, as ons goed is daarmee om 'n probleem te identifiseer, of iets wat nie reg is nie, dan is ons gewoonlik ook goed daarmee om aan maniere te dink om dit op te los. Okay. En dis waar ons storie vandag inkom rondom wat ek uit die Bybel uit wil lees, is dit wat ons van God verstaan. God is baie goed daarmee om te weet dat goed nie reg is nie. Okay? Hoekom sê ek so? Want God het goed gemaak en hy het gesê dis perfek en is mooi, en hy het gesê dat hy hierdie goede gemaak het, dat dit tot sy eer is. So dis vir ons eintlik redelik maklik, vir God besonders maklik om te weet wanneer goed nie tot sy eer gebeur nie. En weet julle wat, dan het ons 'n tool nodig, né? Regte tool vir die regte job. En God het 'n baie spesifieke tool wat hy gebruik om goed te probeer regmaak in hierdie wêreld, in hierdie tyd waarin ons lewe, né? Voordat hy weer kom om ons te kom haal. In hierdie tyd, net van die begin van die skepping af, totdat hy eendag kom, in hierdie tyd, het hy 'n spesifieke tool. En daai tool is jy en is ek, is eintlik ons almal. God gebruik vir ons. En die teks wat ek daaroor wil lees vandag is Filippense 2 vanaf vers 13. So julle kan sommer op die skerm volg. Daarso staan, want dit is God wat in julle harte werk en wat julle lus maak om die dinge te doen wat hy graag wil hê. Nou dis in die Afrikaanse Bybel vir almal, hierdie vertaling, so ek gaan dit weer lees, want ek dink, dit is amper nie op ons ore, nie, asof ons dit die eerste keer hoor, as dit 'n bietjie anders geskryf en vertaal is. Want dit is God wat in julle harte werk, en wat julle lus maak om die dinge te doen wat hy graag wil hê. Alright, so wat hoor ons in hierdie teks? Ek dink die eerste ding wat ek raak hoor, is dat God werk. Maar waar werk God, sê dit? Die teks sê God werk in ons harte, in ons binnekant, né? In ons menswees, in ons breine, in ons liggame, in ons harte. God werk aan ons binnekant. En dan staan daar, sodat ons lus word, wil, dat ons kan sien, om die goede te doen wat hy graag wil hê. Nee, is interessant. Ek dink ons dink baie keer aan God se werk as iets wat
Jy weet, buite ons gebeur, dis God wat dit doen, daar buite, deur die Gees, of deur wonderwerke, of partykeer deur ander mense. Ons vergeet dat God in hierdie teks sê, dat sy werk is aan ons binnekant, sodat ons lus kry om aan ons buitekant te werk. Alright. So, onthou, regte tool vir die regte job. Daar's goed in die wêreld wat ons oor gepraat het, wat ons weet, nie altyd reg is nie. En God sê, hy gaan in hierdie tool, sy hard werk, in jou hard werk, sodat jy daai goede wat vir jou nie lekker is nie, kan gaan aanspreek, dat jy kan deel wees van die oplossing vir goede in die wêreld. Dis eintlik in die Bybelse taal gebruik ons die woord om te sê, dit is om sy koninkryk te laat kom. Dit is om sy wil te laat geskied. Dit is om te laat gebeur wat God wil hê moet gebeur. Right. So tik gou so self op jou bors en dan sê jy, ek is die doel. 1, 2, 3. Ek is die doel. En jy is reg. Jy is die regte doel. Dis amper soos Bob the Builder, as jy dit ergens raak gekyk het. Bob the Builder het 'n slagspreuk wat sê, can we fix it? Yes, we can. Ons kan nie alles fix nie, daar sekere hartseer, wat partykeer iets is wat ons nie nou dadelik iets aan kan doen nie, soos byvoorbeeld, as mamma en pappa uit mekaar uit is, dan kan ons as kinders nie altyd daar iets aan doen nie. Maar, ons het 'n keuse oor wat daardie goed in die lewe met ons maak, en ons kan kies om 'n stukkie gereedskap vir God te word en te wees, wat beter is, dat ons nie is soos 'n pen, wat 'n oorkrapper is, maar dat ons meer word soos 'n pen wat werk waarvoor hy gemaak is, 'n pen wat skryf. Okay. So ek wil vir julle 'n voorbeeld gee. Hoe lyk dit? Hoe lyk dit as ons besef dat God in ons binnekant werk en dan iets daaroor gaan doen? Kom ons vat 'n voorbeeld. Kom ons sê jy is by die skool en jy word bewus, jy sien dat daar iemand in jou klas is wat baie swaar kry. So dan sal ons gewoonlik dink, stap 1 is, ons sien daar is fout. Stap 2 sal wees, ons bid daaroor. En dis belangrik, want ek dink dat ons moet soms vir God gaan toets en vra, Here, kom ons gee die maatjie 'n naam, kom ons sê Byron. Ek sien Byron kry swaar. Here, wat wil u hê moet ek daaraan doen? Here, is daar iets of iemand naby aan Byron wat in 'n beter posisie is om iets daaraan te doen? Of is dit regtig my taak wat u vir my gee om iets daaroor te doen? Okay. En baie keer eindig ons daar, Ons sien wat's fout en ons bid daaroor. En dan dink ons help en ons doen as ons vir Byron bid. Here, help asseblief vir Byron, ek sien hy kry swaar. Maar weet julle wat? Ek dink baie keer verwag ons dan, dat ons, as ons weet, Byron hulle gaan slaap, aand na aand honger, in hulle huis, in hulle bedjies, dan dink ons, okay, wag, ek sien dit, en ek bid daaroor, en dan moet God iets doen. Dit is asof ons verwag, dat as Byron swaar kry, en ek het daaroor gebid, dan gaan God na uit die hemel uit, blikkies boelie beef op hulle dak laat neerreën, of hy gaan miraculously, as hulle oë toemaak en bid vir die kos, en as hulle oë oopmaak, dan het daar hierdie amazing feesmaal voor hulle verskyn, dis net gebakte hoender en aartappels en boontjies, maar dit werk mos nie so nie. Dit kan seker, en ek seker God het al sulke ongelooflike wonderwerke gedoen, maar eintlik is dit 'n bietjie anders. Kom ons begin oor. Stap 1 is, dat God in ons harte werk. Ons het dit gelees, en dat ons sien wat fout is. Stap 2 is, dat ons daaroor bid. En dan hoor ons in die teks, dat God ons dan lus maak. Met ander woorde, hy laat ons besef, ons kan en ons moet iets daaraan doen. So daar's 'n derde stap, en dit is om iets te gaan doen daaraan. Weet jy wat? As God dit op jou hart plaas, dat Byron swaar kry, en dat jy vir Byron moet bid, dan plaas God dit ook op jou hart, en vra God ook van jou, om iets aan Byron se situasie te gaan verander. So kom ons gaan aan met die voorbeeld. Kom ons sê jy sien hy kry swaar.
Ek dink, een van die beste goed wat jy kan doen, is om daai vriend, daai persoon in die skool, se maat te gaan word. Is om by daardie persoon te gaan sit pauses, waar hy of sy dalk alleen sit, en net belang te stel. Net te vra, wie is jy, en waar kom jy vandaan, en wat maak jou opgewonde in die lewe, en waaroor is jy dankbaar? Dit gaan dalk van jou vra om, God gaan dalk van jou vra, né? Om jou broodjie met daardie persoon te deel. En soos wat jy met hierdie persoon deel, en soos wat jy hierdie persoon leer ken, gaan God jou dalk lei om te besef, maar ek kan iets doen aan die feit dat Byron nie kos het by die skool nie. Nee? En dan wil ek jou uitdaag om persoonlik betrokke te raak. Nee? En ons as westerse mense, ons like dit hier. Ons sal eerder sê, daar's 'n broodjie projek by die skool, so ek gee 'n geldjie vir die broodjie projek en ander mense moet die broodjie maak. Nee? Maar ek dink as God vir ons vra om ons naaste lief te hê soos onsself, dan vra hy vir ons, nie net om die broodjie te deel nie, maar om so ver te gaan dat dit iets van my vat. Met ander woorde, dat jy dalk bietjie vroeër opstaan in die oggend en saam met jou broodjie wat jy smeer, met lekker peanut butter en stroop, om vir Byron ook 'n broodjie te smeer. En saam met hom te sit, en saam met hom dit te eet, pauses. Maar dis 'n proses, né? Gaan nie net môre by die skool opdaag en sê, hier is jou brood, né? Raak betrokke, leer hom ken. Ja, daar's 'n volgende les in terme van hoe ons help. En dat ons baie keer moet afstand handhaaf, maar vandag se fokus aan die hand van die teks is, wees bereid dat God in jou werk, dat jy lus word om buite jou te werk, en dat jy dan so betrokke raak, dat dit iets van jou vra. Alright. Ek gaan vir eers nou kans gee, dat ons 'n laaste aanbiddingsliedjie sing, en dan sal ek 'n laaste opmerking maak. Kom ons sing saam. Wees altyd bereid om te deel oor die hoop wat hier binne jou leef, oor die liefde en lewe in Jesus, oor die werk van die Heilige Gees. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Wees altyd bereid om te deel oor die hoop wat hier binne jou leef, oor die liefde en lewe in Jesus, oor die werk van die Heilige Gees. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Moenie bang wees nie, hy sal deur jou praat. Moenie bang wees nie, hy sal jou gebruik. Alright maats, die laaste deeltjie wat ek wil bylees, is ook in Filippense 2, en dit gaan dan oor van vers 13 na vers 14. En julle gaan saam met my nou op die skerm kan sien, daar so staan, ek gaan weer die hele stukkie lees, want dit is God wat in julle harte werk, en wat julle lus maak om die dinge te doen wat hy graag wil hê, maar dan gaan dit aan, dan staan daar, julle moet dit alles doen, julle moenie daaroor kla en terugpraat nie. Ok, weet julle wat? Om in God se koninkryk te werk, om God se wil te laat geskied, om vir God toe te laat om in jou binnekant te werk, sodat jy aan die buitekant kan werk, is maar bietjie dieselfde as om werk te doen, nee?
Wat gebeur as jy hard werk? Sê nou maar jy is daar by die huis en jou pa vra vir jou kom jy help om 'n bietjie in die tuin te werk Saterdagoggend. Wat gebeur? As jy hard werk, begin jy sweet, jy raak moeg, jy het so nou en dan lus om heeltemal op te hou, soms vat jy 'n breekie, gaan lê vir 'n oomblik op die bank en dan moet jy maar weer gaan werk. En is reg so, want om te werk, om 'n bydrae te lewer, vra iets van ons. Ons moet so na aan die nood in die lewe, dat dit iets van ons vra. Alright. Mag jy in die week wat voorlê, besef dat God jou roep, en dat God vir jou wil gebruik. Want jy is die regte tool vir die regte job. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan lewe in sy vreugde. Mag God jou spesiale oë gee om die nood raak te sien om jou. En mag jou God jou ook spesiale ore gee om te hoor vir waar hy jou roep. En mag God dan ook wat in jou woon en in jou werk vir jou bereid maak om so na aan die nood te lewe dat dit iets van jou vra. Amen. Ek hoop julle het 'n goeie week verder en dat jy bewus is daarvan dat God jou gebruik.